Gemaak tydens die skool se eeufeesviering. So dis oor 5 jaar van nou, as ons graad 8 matriek is. Ons wil graag net die brief vir julle voorlees en dan gaan ons hom net in die brief posbus gooi. Geagte Hoërskool Pietersburg. Jou lese per aspera ad astra. Ons groep was as groep was ons ware ambassadeurs in alle velde. Ons het daarna gestreef om jou vlag hoog te laat wapper. Die klas van 2017, ons het werklik vir jou gereik na die sterre. Hier het elkeen van ons, net soos jou rooi baksteenmure, 'n spesifieke plek gekry waar elkeen kon deel vorm van PAS se muur. Om saam, ja saam te kon staan, trots op ons groen, rooi en blou. Jare heen se tradisies is tussen jou stoepe vasgevang. Uitgebasyn, nie net oor jou gronde nie, maar selfs oor die hele Limpopo, Kardusi, Scotty, jou heilige matriekblok, Poort van Kennis, Lentelietjie en vele meer. Ons het in jou klein Steenbokpark begin, waar bottelgooi vir die seuns die grootste opwinding was. Ons meisies kon onsself warm bak teen jou muur in die winterson, waar klein geselsies aangeknoop is. Oor die sportvelde reis, 'n skool se gedruis, vir ewig by jou, my Pietersburg hoor. Jou sport het ons die geleenthede gegee om nie net spiere nie, maar ook vriendskappe te bou. Gesonde kompetisie en harde werk het ons toegelaat om jou lese ten volle uit te leef. Voordat ons oë kon uitvee, bevind ons onsself onder jou storieboom in die graad 11 blok. Net soos al die prentjie mooi bome om jou geplant is en die potensiaal besit om hoog te kan groei, so is ons ook diep gewortel in jou waardes. Elkeen van ons 'n unieke saadjie met die potensiaal om goeie vrug te dra. Na 5 onvergeetlike jare staan ons in jou matriekblok. Seentjies wat in jong manne verander het, wat integriteit hoog op prys stel en jou ons skool op 'n beter plek verlaat as waar ons jou gekry het. Ons meisies het in jong dames ontblom, saam met ons innerlike sterkte ontdek en mekaar in liefde gedien. Rein van hart het ons die mooi in mekaar uitgebring. Yster slyp yster, vriende vorm werklik mekaar. PAS, jou bron van krag, ons hemelse Vader. Ons wil U nie net 'n afdeling van ons brief maak nie, maar U al die eer gee wat U toekom. U syferdeer in elke jaar, elke oomblik, alles wat op ons PAS-gronde plaasvind. PAS, deur jou poort stap ons vandag, trots, nederig, wys en gereed om die verskil in die wêreld te wees. Die groen, die rooi, die blou. Laat hoog ons skoolvlag wapper, saam, saam, skree ons nou. Hierdie woorde is vir ewig in ons harte vasgedek. Woorde wat spreek van 5 jaar se lewenslesse, vriendekringe wat verander en pinkbriewe. Hoeveel keer het hierdie woorde nie ons met hoendervleis, trotse harte en 'n glimlag gelaat nie. Of dit nou was by 'n terhoor of is Andre die skool aanhits vir tiksreeks. Ja, klas van 2017, PAS het baie vir ons beteken, maar julle het soveel vir PAS beteken. Ek het gedink, as PAS kon sien, hoor of waarneem, wat sou hy sê oor die matriekgroep van 2017? Ek dink die volgende. 2017 se matriekklas. Julle het my van die begin af ten goeie verras. Met prestasies soos geen ander het julle PAS jaar vir jaar verander. Van graad 8 af uitstekende nuwelinge, revue, groentjie konsert en nog vele ander dinge. Graad 8G was die klas om te wees en Lindy moes 'n gediggie voorlees. In graad 8G het die seuns hoedjies gedra en julle het oor julle kardusie plek gekla. In graad 10 het die seuns ernstig begin gym en julle moes 'n berg uitklim. Daar was uitruilstudente en oorseese toere, entrepreneursdae en koshuisboere. Julle kardusie wen was 'n hoogtepunt en as warriors het julle die ander verslind. Die Monay se onvergeetlike mooi toespraak het verseker ons almal se harte geraak. Stand up and tell the class het Andre geskree en so het die rockers die vloer gevee. Matrieks, selfs julle matriekbraai was 'n sukses en na 5 jaar skop PAS julle uit die nes. Julle kan met trots kyk na julle skoollewe en met ywer na die grootmenswêreld streef.